Die titel van vandaagse boodskap, geliefdes, is 'n dankbare hart. Ek het telke maal dat ek al hier kom staan en sê ek vir ons geliefdes, is ons regtig dankbaar. In die eerste plek, vir wie ons is. Om deel te mag wees van hierdie uitverkore volk. Dit is 'n enorme dankbaarheid wat in jou binneste kan kom sit, net vir dit alleenig. Hoeveel van ons sit vanoggend hier met 'n vol en 'n dankbare hart? Die omstandighede waarin ons land en die wêreld tans verkeer, kan so maklik 'n mens se vreugde en jou geluk steel sonder dat jy regtig agterkom. Om dankbaarheid te toon het so baie voordele, fisies sowel as verstandelik. So ook net so ook op emosionele gebied, dat het eintlik deel van ons elke dag lewe moet uitmaak. Ons moet dankbaarheid ons lewens lese maak. Hoor net wat is onlangs in die mediese wetenskap artikel genoem, The Harvard Mental Health Letter. Hierdie artikel was daar geskryf gewees en ek het hom net so 'n bietjie vertaal terug na ons boeretaal toe. In die artikel word genoem dat daar 'n sterk volgehoue verband bestaan tussen dankbaarheid en groter geluk. Ek weet nie wie van u al ooit die boek teëgekom het nie. As ek die titel reg het, Dink Jouself Gelukkig. As u dalk u paai met hom kruis, moet dit werk om aan te skaf. Hy maak so 'n bietjie van 'n kopskuif vir 'n mens. Die rede vir hierdie stelling is dat dankbaarheid mense help om positiewer gevoelens te hê. Goeie ondervindinge te geniet. Selfs hulle gesondheid te verbeter. Probleme positief te kan hanteer en sterk verhoudings op te bou. Ook 'n sterk verhouding met ons Hemelse Vader. Dit is soms so maklik om ontevrede te raak met dit wat ons het. Ons is mos geneig om onsself te meet in terme van die sukses en die vooruitstrewendheid van familie en vriende wat lyk asof hulle geen probleme het nie. Met wie dit altyd net goed gaan. Hulle het net sukses in die lewe. Die meeste van hierdie selfmeting aan ander se prestasies vind selfs onbewustelik plaas. Ons meet onsself terwyl ons nie 100% bewus is daarvan nie. Dit kom in jou gedagte op. Jy kyk hoe gaan dit met die buurman hier om die draai. En jy kyk na jouself. Wat is dan die gevolg na so 'n meting? Jou eie lewe voel soms so 'n bietjie vaal en oninteressant. Maar die ergste is, jy voel minderwaardig. Minderwaardig is 'n lelike ding om saam te dra. Minderwaardig is 'n ding wat vir jou opvreet van binne af. En hy bly op die skouers sit. Jy kry hom nie maklik afgeskit nie. Jy moet attent daarop wees. Jy moet waak. Dit is ook dan wat jy begin fokus op jou eie swaar kry en dit wat jy nie het nie. In plaas van om die baie wat jy reeds ontvang het in die hand van Vader raak te sien en te waardeer. Hoe sê die boervolk om uit die volksmond uit? Jy waardeer eers wat jy gehad het nadat jy dit alles verloor het. Ja. Hoeveel keer het jy nie al van vriende in die verlede gehoor wat geskei het? En nadat die skeisaak afgehandel is, dan sê hulle dit moes nie gebeur het nie. Ja. Ons het 'n fout gemaak. Nou eers besef ek
wat ek verloor het. Die koel is deur die kerk. Onvergenoegdheid kan baie vinnig versprei soos suurdeeg na elke vlak van jou leven en verhoudings met ander adamiete toe. En die gevolg is dat jy buierig, negatief en verbitterd raak. Het jy hom al tegekom? Om 'n dankbare hart te hê is lewensveranderend. Dan kyk jy verby die dinge wat die lewe so moeilik maak en jy sien Elohim se oorvloedige seën in jou lewe raak. Ja. Navorsing het bewys dat mense wat dankbaar is, gelukkiger, meer opgeruimd en meer tevrede met hulle lewens en verhoudings is. Hulle is ook minder gespanne en depressief. Dankbaarheid is 'n manier van lewe en nie net 'n gevoel nie. Die Bybel leer ons ook dat dankbaarheid deel is van die kern van die gelowige se lewe. 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê vir ons: "Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat Elohim in Yeshua Messia van julle verwag." Hierdie dankbaarheid is nie net 'n emosie nie, maar inspireer jou om tot aksie oor te gaan. Met die baie wat jy ontvang het, gaan dien jy weer ander wat dit so nodig het. Gaan dien hulle in liefde. Dit gaan nie noodwendig oor die groot dinge wat jy gee nie, maar wel oor die klein dingetjies wat verander van onskatbare waarde is. Dit herinner my aan 'n tyd, 'n paar jaar gelede, wat 'n paar van ons besluit het om op 'n baie spesiale dag die ou mensies te gaan bederf. Die mensies wat daar sit in die versorgingseenhede. Hulle verlang na familie. Hulle verlang na kinders. En hulle is vasgekluister binne in hierdie versorgingseenhede. En daar kom soms niemand eers om na hulle welstand te kom verneem of hulle te kom besoek nie. Ons het rooi rosies gekoop en 'n mooi lintjie daaraan vasgemaak en toestemming by die oord verkry om dit aan die mensies te gaan uitgee. Groot was die vreugde. En verskeie het gesê dat hulle nie eers kan onthou wanneer laas hulle 'n blommetjie ontvang het nie. Geliefdes, geld kan nie daardie vreugde trane koop nie. Om ons dankbaarheid lewendig te hou, moet ons onsself voortdurend herinner aan alles wat ons voor dankbaar kan wees. Om te kan opstaan in die oggend is die heel eerste ding om voor dankie te sê. Dankie vir die nuwe dag wat U tot my lewe toegevoeg het. Dankie dat ek kan opstaan sonder 'n pyn of dan nou ook met 'n pyn. Dit is U wil. Dankie te sê vir jou man. Hy is soms 'n grompot. Dankie te sê vir jou vrou. Jou kinders. Jou gesondheid, wat ook al jy ontvang het, raak te sien en Elohim daarvoor te eer en te dank. Geliefde, soms wanneer 'n mens agterkom dat die omstandighede besig is om jou in te sluk, dan moet jy vir 'n wyle stil raak terwyl jy fokus op alles waarvoor jy dankbaar kan wees. Tel jou seëninge van die kleinste tot die grootste. Maak vir jou 'n koppie koffie of 'n koppie tee en drink dit in 'n absolute bewustheid van al jou voorregte. Dink byvoorbeeld aan hoe bevoorreg jy is om jou koppie koffie in die sonnetjie te kan sit en geniet, veral in hierdie tyd waar dit so koel is en jy so 'n lekker plekkie daar in die sonnetjie kan kry om daardie koffietjie te geniet.
Dan kom je besef bij een mens op hoe bevoorrecht je is om alles te kan hê wat je wel eet. Dan kijk je zelfs met nieuwe oren naar jouw tuin en je verlustig jou in die kleurvolle schakerings van kleren terwijl die winter bezig is om sy tol te eis en die blare van kleer verander en afval. Ek onthou op 'n tyd was ek getuchtig. Toe ek sê, kyk hoe lelik is die winter. Toe is daar vir my gesê, kyk met verkeerde oog. Kyk na die mooie kleren van die blare soos wat die winter insypel. En die blare hulle kleer verander van groen na oranje na geel. En waardeer dit. Dan raak selfs die jou kaal en die lelike winter vir jou op een ander manier mooi. Maak een nota aan jou gedagtes waarvoor jy alles kan dankie sê. Vir jou goeie gezondheid, jou huis, jou motor, kaste vol kleren en kos. Raak bewus van majesteit Jahwe se voorsiening in jou elke dag lewe op ontelbare maniere. Dink aan hartsvriende. Dink selfs ook aan daardie klein brakkie met die onvoorwaardelike liefde wat jy ontvang. Ek het ook so 'n skaduweekie wat my volg. Waar ooral ek beweeg, ek het al baie keer van gesê, sit 'n slag stil, want jy loop jou voetjies af agter my aan. Dink so 'n bietjie aan al jou talente en genadegawes, wat jy so gereeld in die hand van sy majesteit ontvang. Van al die maniere om Elohim te aanbid, is dankbaarheid waarskynlik die een wat die meeste misgekyk word. Van die mieren tot die olifante sien ons hoe Elohim sy seëninge op al die skepsels uitgestort het. Maar alleenlik die Adamiet beskik oor die vermoë om deur woorde en verbeelding uiting te gee aan dankbaarheid. 'N lewe van dankbaarheid lyk egter anders as om bloot goeie maniere te hê en dankie te sê. Die gawe van dankbaarheid word deel van ons lewe wanneer ons ten volle besef wat Elohim vir ons uit sy goedheid gedoen het. En dit is ons drijfkrag. Dit moet ons drijfkrag word om elke dag vanuit dankbaarheidsoogpunt te leef en om te loof en te prys daarvoor. Kom ons kyk na die arm weduwee se gawes soos ons opgeteken in Lukas 12 vers 41 tot 44. En kyk wat het Yeshua gemaak. En Yeshua het reg voor die skatkis gaan sit en gekyk hoe die skare geld in die skatkis gooi. En baie rykes het veel ingegooi. En daar kom een arm weduwee en gooi twee geldstukkies in. Dit is 'n oortjie. Toe roep hy sy disippels na hom en sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as almal wat in die skatkis ingegooi het. Want hulle het almal uit hulle oorvloed ingegooi, maar sy het uit haar gebrek alles wat sy gehad het ingegooi, haar hele lewensonderhoud. Geliefdes, kan ek vra, is dit dankbaarheid? Geliefdes, ons raak so vinnig aan ons omstandighede gewoond, wanneer dit met ons goed gaan, en ons neem so baie dinge aan as vanselfsprekend. As ons iets goeds of moois ontvang, dan dink ons baie keer, dit is ons reg, of ons verdien dit. Adamiete wat so leef, is ook baie bewus daarvan, as hulle iets misgeloop het, en hulle het die geneigtheid, om net nog meer en nog meer te wil hê. In hulle eie gedagtes en harte verdien hulle dit mos, sê hulle vir hulle self.
Daar is een andere ingesteldheid waarmee een mens kan leven, wat jouw leven en die van allemaal om jou baie kan verrijken. En dit is om te leven met de ingesteldheid van dankbaarheid. Dit is om te leven met die focus op dit wat je wel hebt, eerder als om te focus op dit wat je niet hebt. Op die wijze waardeer een mens tot ook die klein dingetjes in jou leven. Dan is jij een tevreden mens, wat oorloop van dankbaarheid. Daar die dankbaarheid in je hart spoel oor naar andere aramiete en verrijk alles en allemaal om jou. Wat zal je antwoord vanmorgen wees als ik die vraag aan je vraag, hoe speciaal is die liefde van die Elohim voor jou, voor jou? Raakt het jou nog diep als je denkt wie jij werkelijk is? En dat hij jou ten spijte van wat ook al met jou verkeerd is, liefheet. Jou onvoorwaardelijk liefheet met de innigheid. Jij is dan die een wat hij bij die naam geroep het. Jij is die een voor wie hij gesê het, wees heilig, want ik is heilig. Jij is ook die een wat hij geschapen heeft, weinig minder dan een goddelijke wezen. Wat ze voorreg is dit niet. Jij is die een wie zijn naam in die boek van die leven geschreven is nog lang voor die grondlegging van die wereld af. Jij is die een wat hij tussen al die volken uit verkies het, om sy eiendomsvolk te wees. Amen. Hoe voel jy nou oor jouself? Besef jy hoe belangrijk jy is vir die Elohim van Isaac en Jacob? Loop jy oor van dankbaarheid as jy daaraan denkt dat hy ook vir jou losgekoop het met sy bloed wat hy betaal het aan die vloekpaal op Golgotha? Is die prijs niet ten volle betaal nie. Ook voor jou en voor mij. Dankie is een baie klein woordje en ons word van klein tijd af geleer om dankie te sê. Om dankbaar te wees maak die leven voor ons baie makkelijker. Ondankbare mense is ook gewoonlik adamiete wat niet een verhouding met Elohim het nie. Of wat die goedheid in genade van zijn majesteit als net vanzelfsprekend aanvaar. Oor hierdie ene. Ondankbare mense glo dat Elohim en die wereld hulle iets skuld. Verder het ondankbaarheid die vermoë om ons arrogant te maak, zodat ons nie die gesindheid van Messia in ons levens openbaar nie. Sy majesteit is nooit arrogant. Ondankbaarheid is echter ook baie jammerlijke houding onder sommige gelovige adamiete. Dankbaarheid gebeur nie vanself nie. Dit moet aangeleer en beoefen word. Om dankbaar te wees teenoor Elohim beteken dat jy bereid is om hom met alles te vertrou. Dit beteken dat ons het die verwachting dat ons iets van hom gaan ontvang in die sin van sy karakter wat ons moet uitbeeld. Dit stel jy ook in staat om van Elohim te ontvang. Dit is soos om jou brief af te sluit. Ek ken die ou dae. Is daar vir ons geleer gewees as jy 'n brief skryf en jy verwag 'n antwoord terug. Dan sluit jy hem af by voorbaat dank. Want jy het 'n verwagting om 'n antwoord terug te ontvang. As ons ook net ons gebede so kan eindig, dan sal ons tot meer in staat wees om Elohim
se seëninge te ontvang. Daarmee verklaar ons dat ons reg het om op Elohim se beloftes te staan. Want dis wat die woord ons leer. 2 Korintiërs 1 vers 20. Daar staan geskryf, want hoeveel beloftes van Elohim daar ook al mag wees, in hom is hulle ja, en in hom, amen, tot heerlijkheid van Elohim deur ons. Deur vir Elohim dankie te sê, wys ons om, dat ons alles waardeer, wat hy vir ons doen, en vir wie hy is. Verwag Elohim van ons om alles, om in alles dankbaar te wees, verskoning, verwag hy van ons, om in alles dankbaar te wees. Hierdie alles kan baie wyd loop. Kom ons kyk wat sê sy woord, 1 Tessalonisense 5 vers 16. 1 Tessalonisense 5 vers 16. Hy sê vir ons, wees altyd deur bly. Dis al wat staan in die vers, dis 'n kort vers. Wees altyd deur bly. Dis moontlik die kortste versie in die Bybel. Wees altyd deur bly. Die blydskap van Majesteit Jahwe is jou krag en jou beskutting. Amen. Dit is maklik om maklik vir geloof om te floreer as jy altyd deur bly is. Een van die eerste dinge wat die duivel van jou probeer steel is jou blydskap. En wanneer hy klaar jou blydskap gesteel het, dan kom val hy jou geloof aan. Want dan is jou geloof soveel meer kwesbaar. As jou blydskap opraak, raak jou geloof op. As jou geloof opraak, raak jou verwagting op. En wanneer jy nie meer 'n verwagting in jou gees het nie, kan jy nie Elohim se seëninge ontvang nie. Ons kyk na die volgende teksvers wat handel oor gebed, 1 Tessalonisense 5 vers 17. Nog 'n kort versie. Bid sonder ophou. Soveel mense vra die vraag, hoeveel keer moet ons bid? As ek aanhou bid, is ek nie dalk opdringerig teenoor die Almagtige nie. As ek dalk 3 keer oor 'n behoefte bid, is dit nie dalk 'n teken van ongeloof nie. Die Bybel sê, ons moet nie ophou bid nie. Amen. Ons moet nie ophou om in gesprek met die Elohim te wees nie. Ons het die voorreg om bewyse van gebed met ons Skepper te praat. En hoor hierdie enetjie, wanneer hy praat, dan gebeur die dinge. As ons self praat, dan gebeur die dinge nie altyd nie. Maar as die Elohim sy mond oopmaak, en hy jou omstandighede aanspreek, en hy maak 'n uitspraak oor jou, kan hy eers die duivel en sy demone dit keer nie. Yes. Amen. Elohim is en bly 'n waarmaker van sy woord. Amen. Die Bybel leer ons dat Elohim nie 'n mens is dat hy sal lieg nie. Hy sal nie iets sê en dit nie doen nie. Dit is ook een van die redes waarom ons so ontsaglik dankbaar moet wees vir wie sy majesteit is en die feit dat hy nie soos ons is nie. Want ons is nog feilbaar. Ons val nog soms in die lewe. Sy woord is sy eer. Die volgende een is soms vir ons 'n bietjie moeilik en dit handel om in alles dankbaar te wees. 1 Tessalonisense 5 vers 18. Hy sê vir ons, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van Elohim in Messia Yeshua oor julle. In watter situasie bevind jy jouself dalk op hierdie stadium? Miskien is jy self of dalk 'n geliefde in 'n sieke toestand. En selfs in daardie toestand beveel Elohim ons om dankbaar te wees. Want dit bly nog steeds sy wil. Amen. As ons ten spyte van ons omstandighede, lyding en verwarring bereid is om dankbaar te wees,
maak dit ons situaties meer draaglijker en makkelijker om te verwerken. Ja. Het jy opgeleid in die woord? Wat gebeur by lyding? Tydens lyding. Lyding is wel een skrifbeginsel en dit is deel van die lewe. Maar mismoedigheid is een keuse. Lyding is deel van groei en deel van een gelowige wees. Yeshua het ons geroep om deel aan sy lyding en heerlikheid te hê. Jy kan nooit in die kracht van Yeshua se opstanding wandel en dan dink, jy kan alle lyding omseil nie. Het hy nou nie self vir ons die voorbeeld kom stel nie. Tydens een lydingstydperk in jou lewe, maak jy klaar met sonde. Die Bybel leer ons dat ons deur lyding klaar maak met sonde is. Jy het nie energie oor vir sonde as jy ly nie. Ons moet primair in alles dankbaar wees, omdat dit die wil van Elohim is. Elohim verwacht van ons om dankbaar te wees, waar jy jou ook al op hierdie stadium mag bevind. Ons moet ophou kla en kerm oor al die tekorte in ons levens. Vind jy gereeld fout met allemaal om jou, of vooral met jou huweliksmaat? Onthou, hy of sy was jou keuse gewees. Ja. Ondankbaarheid is die oorsaak van jou kritiese gees. Dankbaarheid inspireer een sagte en een nederige gees. Jy het self die keuses gemaak in jou lewe. Dankbaarheid is Elohim se wil vir ons, omdat hy weet wat die beste vir ons is. Dankbaarheid is dus vir jou eie beswil. Ons kyk na die bevestiging soos ons opgeteken in Efesiërs 5 vers 19. Efesiërs 5 vers 19. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van majesteit Yahweh. Geliefdes, die geleesde gedeelte sê dat ons die Vader altyd vir alles moet dank. Dit beteken dat ons die Vader moet dank, al is ons nie lus nie, en al voel ons nie altyd so nie. Ons moet nie net in elke omstandigheid dankbaar wees nie. Ons moet ook dankbaar wees vir die omstandighede. Ek wil nou een geweldige, radikale stelling maak. Is jou man een alkoholist? Wees dankbaar daarvoor. Radikaal, ne? Dit mag dalk vir jou een skok wees, maar die Bybel is baie duidelik, namelijk ons moet in alles dankbaar wees. Daarmee bedoel ek echter ook nie dat jy vir altyd daarmee tevrede moet wees nie. Wanneer ons een slechte en een negatieve situasie, wanneer ons in een slechte of een negatieve situasie is, word ons denke oorheers deur vrees en verwarring. Maar wanneer jy dankbaar is in die omstandigheid en jy is dankbaar vir die omstandigheid, dan fokus jy jou energie en aandag op dit wat goed is. Jy is nie nou skielik dankbaar vir die siekte nie. Jy is dankbaar dat Elohim saam met jou binnen in hierdie situasie is en dat hy in staat is om jou daar uit te help. Yes. Hoor jy om? Die alkoholist dieselfde. Dit beteken dat jy dankbaar is en alles ten goede vir jou gaan meewerk omdat hy jou lief het. Wanneer jy dankbaar is vir lyding in jou lewe, dan beteken dit nie dat jy oorgegee het en aanvaar het dat het jou lot in die lewe is nie. Dit is makkeliker om Elohim se wil in jou lewe te aanvaar met 'n gesindheid van dankbaarheid as die ondankbaarheid. Dankbaarheid laat jy toe om op Elohim te fokus en nie na jou situasie te kyk nie.
Die Bijbel sê, ons moet ons oë op Yeshua hou, want hy is die begin en die voleinder van ons geloof. Amen. Ons geloof word in moeilike en vurige omstandighede beproef. Hoor die volgende enetjie. Wanneer allemaal vir jou bid, terwyl jy in 'n siekte toestand is, is hulle besig om hulle geloof in Elohim te beoefen. Amen. Al kom je antwoord nie altyd dadelijk nie, is almal's geloof sterker as wat het voorheen was. Hoe meer ons geloof beoefen, hoe sterker en sterker word het. Dankbaarheid is een manifestatie van geloof. Dus om onwillig te wees, om die risiko te neem, is om Elohim te wantrou. Negativiteit en depressiviteit kan nie 'n greep op jou kry as jy dankbaar is vir jou situasie en in jou situasie nie. Dankbaarheid is amper soos olie wat oor jou gegiet word, wat verhoed dat die vyand hou vas op jou lewe kry. Het jy al gesien as jy glad is, olietjies oor jou is, hoe maklik glip jy verby? Ondankbaarheid maak ons broos en grof en is makliker vir die vyand om ons vas te vat. Ondankbaarheid beskadig jou gees, jou geloof, jou blydskap, jou verwagting om iets van Elohim te ontvang. Dankbaarheid laat jou selfs anders na 'n tragedie kyk. Elohim laat toe dat ons in moeilike omstandighede beland, sodat ons kan leer om elke situasie onderdanig te wees aan sy wil en sy weë. Die mate van autoriteit wat jy in hom het, om saam met Messia te heers, hang af van jou gehoorsaamheid aan sy woord. Ons kyk na twee tekste in die psalms aangaande dank. Die eerste een is Psalm 50 vers 14. Psalm 50 vers 14. Offer dank aan Elohim en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Amen. Dankbaarheid gaan Elohim die geleentheid om jou uit jou situasie te red sodat jy hom kan eer. Psalm 50 vers 23. Psalm 50 vers 23. Wat dank offer, eer my. Amen. En die een wat op sy weg ag gee, hom sal ek die heil van Elohim laat geniet. Halleluja. Elohim sê dat jy hom eer deur hom te dank. Amen. Elohim wil hê dat ons hom moet eer in en vir elke situasie in ons lewens. Wanneer jy Elohim dank ten spyte van ernstige siektes, ten spyte van jou verlies aan 'n geliefde of geld, is jy besig om hom te eer. Terwyl jy Elohim dank, kan ongeloof, depressie en selfbejammering nie 'n greep op jou gees kry nie. As ek aan my lewe dink en ek is ondankbaar en ek vergeet dat Elohim wat Elohim al reeds vir my gedoen het, dan kry ek twyfel en ongeruimdhede in. Om Elohim te dank is die regte ding om te doen. As ons gaan kyk na die volgende skrif, sal ons sien hoekom. Filippense 4 vers 6. Filippense 4 vers 6. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by Elohim. En die vrede van Elohim, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Messia Yeshua. Wees oor niks besorg nie. Nie oor jou huwelik, finansies, gesondheid, jou gesin of die feit dat jy nie môre werk het nie, maar maak jou begeerte deur gebed en smeking met danksegging aan Majesteit Yahweh bekend. Wanneer jy dit doen,
sal die vrede van Elohim, wat alle verstand te bowe gaan, jou hart en sinne in Messia Yeshua bewaar. Dankbaarheid bring die vrede van Elohim, wat jou gemoedsrus gee. Daarom sê die Bybel in Psalm 112 vers 6 tot 9, want hy sal nie wankel nie. Die regverdige sal in ewige gedagtes wees. Hy vrees nie vir slegte tye nie. Sy hart is gerus, vol vertroue op die Almagtige. Vas is sy hart. Hy vrees nie totdat hy op sy teestanders neersien. Hy strooi uit. Hy gee aan die behoeftiges. Sy geregtigheid bestaan tot in ewigheid. Sy horing word verhoog in eer. Dankbaarheid maak van die berg 'n molshoop. En laat jou fokus op die regte goed binne in die situasie. Ek wil vir jou 'n praktiese voorbeeld gee. Veronderstel iemand waarvoor ons so lief is, gaan Woltuin toe, dis die eerste keer dat hierdie persoon die verkyker gebruik. Maar parabuis, kyk hy van die verkeerde kant af. En daarom sukkel hy om te sien. Toe hy 'n leeu in sy versier het, lyk die leeu vir hom baie ver en klein. Intussen is die leeu slegs 'n paar meters ver. Iemand skreeu toe vir hom om die verkyker reg te draai. Dis toe dat hy hom asfaal skrik toe hy in die verkyker kyk. Want toe kyk hy as ware in die oog van die leeu. Ondankbaarheid is soos om die verkyker verkeerd om te gebruik en nie te besef wat eintlik om jou aangaan nie. Dankbaarheid is soos dankbaarheid is soos om die verkyker reg om te gebruik en vroegtydig te besef dat jy Elohim nodig het. Onthou Daniel wat 3 keer per dag gebid het terwyl daar 'n bevel uit was wat almal verbied het om te bid. 'n Paar klikbekke het vir Daniel gesien bid en het vir die koning gaan vertel. Die koning het baie van Daniel gehou omdat hy vol van wysheid van Elohim was. Kom ons lees dit saam, Daniel 6 vers 10. Halleluja. En toe Daniel verneem dat die bevelskrif geskrywe was, het hy in sy huis gegaan en hy het in sy bokamer vensters gehad wat oop was in die rigting van Jerusalem. Ja. En hy het 3 maal op 'n dag op sy knieën geval en gebid en lofprysinge uitgespreek voor Elohim, net soos hy tevore gedoen het. Toe Daniel besef dat sy lewe in gevaar was, het hy nie begin om homself te bejammer en 'n kompromie aangegaan nie. Toe hy hoor dat hy verbied word om te bid en om Elohim te dank, het hy onmiddellik begin om Elohim te dank. Hoe kon Daniel so iets doen? Dis mos wat in ons gedagtes opkom. Hy het geweet dat hulle hom dadelik sal laat doodmaak as hulle hom sien. Ek kan nog verstaan as hy agter slot en grendel gaan bid het, maar hy maak die vensters oop sodat almal hom kan sien. Dankbaarheid het Daniel durf en waagmoed gegee om 'n kans te vat om sy lewe vir Elohim op die spel te plaas. Omdat Daniel dankbaar teenoor Elohim was, het Elohim die bekke van die leeus toegesluit. Daniel se dankbaarheid het dus sy redding bewerkstellig. Kom ons kyk na Johannes 11 vers 41. Johannes 11 vers 41. Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê. En Yeshua het sy oë opgeslaan en gesê: Vader, ek dank U dat U my verhoor het. Halleluja.
En ek het geweet dat U my altyd verhoor. Maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat U my gestuur het. Voordat Yeshua Lazarus uit die dood uit opgewek het, het hy die Vader gedank. Dankbaarheid laat toe dat jy Elohim se stem duidelik hoor. Dit was die voorloper van die wonderwerk gewees. Yeshua het voor die graf gaan staan en uitgeroep, Lazarus kom uit. As Yeshua nie gespesifiseer het wie moet uitkom nie, sou al die dooies uitgekom het. Amen. Dis nie die enigste keer waar Yeshua eers die Vader gedank het voordat hy 'n wonderwerk gedoen het nie. Kom ons kyk na Matteus 15 vers 36. Matteus 15 vers 36. Toe Yeshua die skare wou voed nadat hulle al 3 dae na hom gesit en luister het, het hy die Vader gedank. Toe neem hy die 7 brode en die visse en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan sy disippels en die disippels aan die skare. Nadat almal hulle knippeldik geëet het, was daar nog 12 mandjies vol kos oor. Dit het alles gebeur omdat Yeshua 'n dankbare hart gehad het. Dankbaarheid laat jou die wonderwerk aanvaar nog voordat jy enige iets kan sien. Dit stel jou in staat om Elohim te sien vir wie hy werklik is en nie net nog 'n God in jou lewe is nie. Amen.